Goeiemôre julle, goeiemôre. Ek en die klein mannetjie is op pad om te gaan visvang. Ons gaan gou 'n paar harders gaan gooi. Ek weet nie of julle kan sien nie, die lig is dalk bietjie sleg. En dan gaan ons maar gou albei so verby 'n draai maak, kyk of ons 'n kabeljoukie, 'n koeihaai of 'n paar sandies kan vang. So ja, ek vat julle saam vandag. Ek hoop julle geniet dit. Port Owen, gou kyk vir 'n paar harders. Ek praat maar sag want die mense slaap nog, so ek wil nie skree op hulle nie. Maar ons gaan gou kyk of ons 'n paar harders kan kry. As hy, julle, dis harders. Nog 'n paar van hulle gooi. Wind stil. Lê die bote. Weet jy hoekom is my lensie so gevalk nie? Kom maar oor die donkerte, ek weet nie. Lyk of hier 'n dingetjie kan wees, ja, kyk aso. Hey. As hy, klaar harders gegooi nou. We gaan die sonnetjie nou kop uitsteek. Nou gaan ek en Justin gaan vinnig afry aan na so verby toe. Kyk vir 'n kabeljoukie of 'n koeihaai of dalk 'n paar spuilies. Daar is ons laiwies. Laiwies, want hulle is lekker lewendig. Sisa, 'n braai harder uitgehou. Kyk hoe mooi is dit vir oggend. Kon nie vir beter kondisies vra nie. Water is bietjie skoon. So, ons kyk maar of ons iets gaan vang. But ja. And I did not forget the English. I did not forget about you guys wanting me to speak English. Kyk of die bulle nog wakker is. Hulle lei bietjie aan bomskok, maar daar is van hulle wat nog lewendig is. En dan hy twee wat daar dryf gaan ons sommer braai. Ek het hulle net daar ingegooi, hulle was dood. Maar okay. So die plan is om al die goed te vat, bietjie af te stap tot daar waar daai oomie daar omtrent is. Sien daar hulle by. En dan daar vanaf hengel laas 'n riffie waar hy uitgaan en dan gaan ons maar so tydjie spandeer en kyk wat gebeur. Ek hoop net verveel julle nie as ek julle verveel sê maar so. En dan probeer ons iets anders. En dan het ek nog 'n probleempie. Ek sien 88% van julle wat die video's kyk is nie gesubscribe nie. So asseblief boys, druk daai subscribe knoppie. En as julle wil gesien het van die pylies wat bietjie meer daai kant te gevang is van die wêreld, dan druk julle op die link die kant ja, druk dit op die link. En dan kyk julle die pylies. En nou ja, ons gaan gou pak en dan gaan ons stap en dan gaan ons vis vang. Hoopelik vang ons iets, as ons iets vang, is dit ook maar alright. Oh. Pragtig man. Okay, nou het julle genoeg scenery gesien. Nou staan toe staan fishing. Kan nie baie van die water hè. Definitief baie mooi en hy is mooi plat, ja. Maar dis nie waarvoor ek soek nie. Die sardyne sit vir die smaak. Net agter die rolbrandertjies. Wat is dit? Die eerste ariaatjie was maar dood gewees. Skryf ons nou maar hier na die riffie toe. Ek gooi net regs van daai riffie daar agter en dan gaan ons hierso gooi vir die sandtime pylies net hierso by daai riffie wat daar is in die vlak warm waterkies. So ons hoop maar vir 'n kabeljoukie en 'n sandie. Al kry ons net een of twee sandies vandag ook. Moeite werd. Gaan ons maar alles net oor die sport en om die klein mannetjies bietjie hier huis uit te kry. Much later. Woo! Voel hy? Lekker om weer vis te vang, hè? Assai, bring hom. Lekker man, sandmonsters hier. Net so draai die gety begin gestoot het. Nou is die geheim op wat het hy gebyt. Hoe swaai? Hey! Wat swaai? St. Joseph! Oh, jy het hy maak nou net kakkie!
Hey, mooi St. Joseph op die Choka. Ek my vis begin nou byt. Sê ek kan maar terug sit. Petom. Oh, hier is 'n bailie. Shit. Shit, daai is nou ook Justin. Die kamera afsit. Hou die kamera aan. Bangoman! Kom, dan die nuwe groot. Is 'n flip flip broer. Wat is dit? As 'n pylie. As 'n pylie, pylie. Dis 'n pylie van seisoen. Oké, okay. So al alles wat ons gebruik vir die visies wat nou op die oomblik byt, wat ons nie verwag het gaan byt nie. Is chokka. Sny net driehoekies soos daai. Kap hom net die voelertjies bietjie. En dan stryk voluit. Op die 4-0 Gamakatsu. Trek jou net deur. Bietjie op. Hier net so. So 2 of 3 draaie. Net so, niks fancy nie. Maar lyk my hulle wil nou so hê. Ons het al die ander goetertjies probeer en dit werk ongelukkig. So, ons trek hom net so op. So, en daar is jou stroppie. Woep, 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 woep. Ons gaan vang nog 'n visie. So, die haas is weer op. Dis mooi. En wat my kom nou verkruid? Al gooi hy? Kijk eens op. Daar dan. Hallo, ek seker maak, ek gooi altyd op dieselfde plek, as ek uitgegooid en ek is op my backing knop, dan weet ek. Is daar waar die visies byt, is daar waar die visies byt. Haas hy, bring hom. Jy! Is hom lekker om 'n Weskusklonk te wees, jong. Ja. Min mense waardeer die visvang. Wow! Is dit dalk die eerste Sandy? Spesie nommer 3, hoe voel hy? Lyk so pylie. Bring hom. Net hy trek vir jou check. Sy! Bring hy ding! Hey! Mooi vis die. Mooi vis, ja. Mooi. Sê, sit hem maar terug. Sê, sit hem in de water. Oké, ik weet baie van julle sê vir my, weet jy hoe lekker is St. Joseph? Maar ek is jammer, ek het vir Justin ook gesê, as ons weer ene vang, hou ons om. Dat ons kan proe, want allemaal sê, dit is so lekker vis. Wel, daai was die tweede ene. En ongelukkig, ek kan nie daai vis in my koelerbok sit. So, ek sal hulle maar aan mekaar terug sit. Ons het seker nog so 2 gooie wat kal, ek gaan ons huis toe gaan. Een paar harde visies braai. Lieflik, middagete, kiong. A day well spent. My en Justin se middagete. Gaan hulle nie oopsnuf iets he. Hy is in die rivier gevang. So, het is maar dieselpens harderkies. So ek wil hulle net skoon maak.
het zo. Sê. Sal ons by die huis. Hulle net afspoel. Sê, net so vinnig. Tjoep, tjoep. Daar's drie van hulle wat ons gaan skoonmaak. En dan gaan ek hulle nou vir op die braai gooi. Water afspoel. Dis nou daai beskoon gemaak daar by die see. Ons gaan nie nog moeite doen nie. Jy eet hom maar soos wat hy kom. En dan die bord. Ek maak nie gewoonlik die harder skoon nie, maar hierdie is erg of hier harders. So ek kies maar om hulle skoon te maak. Kom waterkies. Kom waterkies. So, ons gaan nie spesiaal iets opgooi nie, is net grove sout. Net grove sout. Sê, nou maar toe, as jylle nou so ver gekyk het tot hier waar ons nou is, was die harder is net so opgesit met sout. Sê, vir die wat gewonder het, hoe eet jy harder? Wat die geruitjes? Toepsag. Ons gaan die klaar eet, dankie dat jylle gekyk het, jy hoop jylle die video geniet, is bietjie iets anders, so sê maar as jylle meer van die type video's hou. En ja, like asseblief, subscribe en share het as julle wil. Julle is welkom. Sien julle volgende keer. Bye.